Welcome to Learn Afrikaans. How did Marley find coffee in Cape Town? Let's find out. Listen carefully to the story. Ek is Marley. I am Marley. Vandag is ek in Kaapstad. Today I am in Cape Town. Dis my eerste keer hier. It's my first time here. Ek wil by 'n koffiewinkel uitkom. I want to get to a coffee shop. My vriendin het dit aanbeveel. My friend recommended it. Maar ek raak bietjie deurmekaar. But I get a little confused. Ek stap op en af in die straat. I walk up and down the street. Toe sien ek 'n vriendelike man. Then I see a friendly man. Ekskuus, meneer, kan u my help? Excuse me, sir, can you help me? Ek soek 'n koffiewinkel genaamd Bean and Brew. I'm looking for a coffee shop called Bean and Brew. Hy glimlag. Ja, natuurlik. He smiles. Yes, of course. Gaan reguit tot by die verkeerslig. Go straight until the traffic light. Draai links by die apteek. Turn left at the pharmacy. Dan sal jy dit aan jou regterkant sien. Then you'll see it on your right-hand side. Baie dankie, meneer. Thank you very much, sir. Ek waardeer dit baie. I really appreciate it. Ek begin weer stap. I start walking again. Maar ek raak weer onseker. But I get unsure again. Ek sien 'n vrou by 'n bushalte. I see a woman at a bus stop. Ek vra haar: "Hallo, ek is op pad na Bean and Brew." I ask her: "Hello, I'm on my way to Bean and Brew." Ja, jy is amper daar. Yes, you're almost there. Loop nog net een blok verder. Just walk one more block. Dan sien jy dit langs die boekwinkel. Then you'll see it next to the bookstore. Baie dankie. Thank you very much. Dit is my eerste keer in Kaapstad. It's my first time in Cape Town. Ek ken nie die area nie. I don't know the area. Sy lag en sê. She laughs and says, Dis geen probleem nie. "It's no problem. Ons almal raak soms verlore. We all get lost sometimes." 'n Paar minute later sien ek dit. A few minutes later I see it. Die koffiewinkel. The coffee shop. Ek gaan in en bestel 'n cappuccino. I go in and order a cappuccino. Ek stuur vir my vriendin 'n boodskap. I send a message to my friend. Ek het dit gevind. I found it. Dankie vir die goeie raad. Thank you for the good advice. Let's grow your vocabulary. Repeat the words after me. Koffiewinkel. Koffiewinkel. Verkeerslig. Verkeerslig. Apteek. Apteek. Boekwinkel. Boekwinkel. Stap. Stap. Raak deurmekaar. Raak deurmekaar. Vriendelik. Vriendelik. Boodskap. Boodskap. Bestel. Bestel. Op pad. Op pad. You've learned the words, now speak the sentences. Repeat each sentence. Ek is Marley. Vandag is ek in Kaapstad. Dis my eerste keer hier. Ek wil by 'n koffiewinkel uitkom. My vriendin het dit aanbeveel. Maar ek raak bietjie deurmekaar. Ek stap op en af in die straat. Toe sien ek 'n vriendelike man. Ekskuus meneer, kan u my help? Ek soek 'n koffiewinkel genaamd Bean and Brew. Hy glimlag. Ja, natuurlik. Gaan reguit tot by die verkeerslig. Draai links by die apteek. Dan sal jy dit aan jou regterkant sien. Baie dankie meneer. Ek waardeer dit baie. Ek begin weer stap. Maar ek raak weer onseker. Ek sien 'n vrou by 'n bushalte. Ek vra haar: "Hallo, ek is op pad na Bean and Brew." Ja, jy is amper daar. Loop nog net een blok verder. Dan sien jy dit langs die boekwinkel. Baie dankie. Dit is my eerste keer in Kaapstad. Ek ken nie die area nie. Sy lag en sê: Dis geen probleem nie. Ons almal raak soms verlore. 'n Paar minute later sien ek dit. Die koffiewinkel. Ek gaan in en bestel 'n cappuccino. Ek stuur vir my vriendin 'n boodskap. Ek het dit gevind. Dankie vir die goeie raad. Storytime without translations. Ek is Marley. Vandag is ek in Kaapstad. Dis my eerste keer hier. Ek wil by 'n koffiewinkel uitkom. My vriendin het dit aanbeveel. Maar ek raak bietjie deurmekaar. Ek stap op en af in die straat. Toe sien ek 'n vriendelike man. Ekskuus meneer, kan u my help? Ek soek 'n koffiewinkel genaamd Bean and Brew. Hy glimlag. Ja, natuurlik. Gaan reguit tot by die verkeerslig. Draai links by die apteek. Dan sal jy dit aan jou regterkant sien. Baie dankie meneer. Ek waardeer dit baie. Ek begin weer stap. Maar ek raak weer onseker. Ek sien 'n vrou by 'n bushalte. Ek vra haar: "Hallo, ek is op pad na Bean and Brew." Ja, jy is amper daar. Loop nog net een blok verder. Dan sien jy dit langs die boekwinkel. Baie dankie. Dit is my eerste keer in Kaapstad. Ek ken nie die area nie. Sy lag en sê: Dis geen probleem nie. Ons almal raak soms verlore. 'n Paar minute later sien ek dit. Die koffiewinkel. Ek gaan in en bestel 'n cappuccino. Ek stuur vir my vriendin 'n boodskap. Ek het dit gevind. Dankie vir die goeie raad. Great job! You are well on your way to speaking Afrikaans. Keep up the good work and remember to subscribe to the channel to receive more of these videos.